Elke dag gee die Skepper van hemel en aarde vir jou en vir my 'n geskenk. Ja, 24 uur of anders gestel 86.400 sekondes. En elke sekonde tel. Elke sekonde behoort aan hom. Maar dink net gou-gou daaroor. Wat het jy die afgelope jaar met jou 365 maal 86.400 sekondes wat jy elke dag kry gedoen vir sy koninkryk? Was dit benut of was dit gemors? Of wat gaan jy vandag doen met die 86.400 sekondes wat Vader vandag vir jou gee? Psalm 139 sê dat Vader se gedagtes en planne oor jou meer is as die sandkorrels van die see. Dink daaroor. Dit is makliker om die sand te tel as om al sy planne vir jou lewe te verstaan. Maar hy sê ook, alles wat ek oor jou gedroom het, het sy regte tyd. Hy is nie haastig nie. Hy is nie laat nie. Hy is volmaak in sy tyd. Prediker 3 vers 11 herinner ons ook, alles het sy bepaalde uur. Met ander woorde, Vader het reeds sy droom vir jou lewe ingepas in die 24 uur of die 86.400 sekondes wat hy jou elke dag gee, as ook vir my gee. So daar is genoeg tyd, let wel, as ons dit reg gebruik. So die vraag is nie, het ek genoeg tyd nie? Die vraag is, wat steel my en jou tyd? Wat het jou tyd die afgelope jaar gesteel? Of die afgelope 5 jaar? Het jy die geskenk wat jy elke dag kry? Jou 86.400 sekondes, jou lewe, jou asemteug, het jy dit regtig gebruik om te doen wat Vader vir jou beplan het? Om sy glorie te eer? Of het jy jou geskenk, jou tyd gemors aan dinge wat jou aandag en jou goddelike roeping steel? In Deuteronomium 6 roep Abba Vader ons met dringendheid, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en al jou krag. Nie net een keer per week nie, nie net wanneer dit jou pas nie, maar elke oomblik van jou lewe. As jy opstaan, as jy loop, as jy sit, as jy gaan lê, elke oomblik, elke dag vir hom alleen. Dit is 'n ingesteldheid van elke sekonde van genade maak saak. Elke sekonde is 'n kans om hom te dien. Elke sekonde is 'n kans om sy wil te doen. Jy sien, ons sê maklik, ek het nie tyd nie. En tog gee Abba Vader elke dag vir ons 86.400 splinternuwe sekondes, 'n heilige geskenk. Ja, kom ons leef met hierdie heilige dringendheid. Elke sekonde, elke oomblik, alles vir hom, alles vir sy glorie. En laat jou lewe 'n hartklop wees wat voortdurend fluister, hy alleen.